¿Qué hay aquí, Popeye? Ja, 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 ya se ha hecho. Olé, ¿cuándo es mi beard? Ja, Popeye, amper. ¿No? Nog niet. Olé. Nee, Poppy, jy is te jong. Jy het nog eens geskeer nie. Ai, okay. Samper my beer. Jan, twee, drie. Die springer is te jong. Dis wat gedoen word. Hoe kan ek die nommer 1 wees nie? Wag 'n bietjie. Ek het 'n idee. Ek hoop jy geniet dit binne hoor. Lekker slaap. Nou gaan ons nie met nog geskeer nie. Daar is hy. Yes, Queen. My beard. Hey, laat my uit. Nou is ek nommer 1. Uiteindelik, my beard.